persoonlikheid is baie dinamies en baie vriendelik en vrolik. Sy is die life of a party. Ek is nou rarig in die mama. Ek het nie gister in jou gesig gewara nie, so just back off. Ek kan ook maar net so 'n bietjie drip. Dis okay. I don't care anymore. I'm done. Waar is my tang? Sy probeer alles beheer en dit is nie moontlik nie. Ek het 'n tang verloor. Sy kom by alles uit die, so sy raak frustreerd en geïrriteerd, eintlik met ons. Dis sit hierdie kant met 'n dik pak vrou en die atmosfeer was bietjie dik. Jybaar, ek kort plek vir my pampoen asseblief. Ek moet my potbelly crispy kry nou. Sy chant orders rond, so struim ons bes om te help waar ons kan. Ek het iemand nodig om asseblief vir die aardappels te kom haal. Jybaar, waar is jy? Jybaar gebeur dan punt te zeggen, ja, ek gaan nie waar nie. Op die stadium is Jackie Boy mis ek met Jabbar. Dis bietjie onaangenaam om mee te wees. Jybaar. Wat gaan aan? Also die aardappels uitkry, ek gaan Waar stuk vir dit? dit ook by die vuur. Ek het nie krag nie, ek het nie 'n oond nie, asseblief. Nou mag ons niks gedoen het, hè. Nou wil sy ons moet alles begin doen. Goeie, weet jy, Josha, Daar's die houtjies in, okay? Kan jy sien? Ek probeer, okay? Ek dink Jabbar is ek nou 'n bietjie gatvol. Ek kan nie met jou in my ore ontspan nie. Die bar wat vir homself opstaan was maar 100% reg geweest. Go, Okay, Jackie, ek maak so. Let's go. Alles word ingedra ons moet nou eet. Alles word op die stoof gesit. Ek weet nie, op hierdie stadium is ek eers regtig lus om te eet nie. Die mos op my vloer, regtig waar. Ekskuus, dit was ek het nou net ingestap met Kan jy dis net ek. skoonmaak agter jou? Dit sal nice wees, want ek moet dit vanaand doen. Die atmosfeer was al klaar toe heeltemal ons Skep vir julle. Dalk kon sy 'n bietjie probeer het om dit te beredde, maar dit lyk nie of sy enigstens probeer nie. Dis nou klaar. Dit was al. Ek dink sy wil gehad ons moet vreet en gaan. Ek wil nie die kommentaar eintlik hoor oor haar kos nie. van enige van ons nie. Van enige van ons nie. Kan ek myself verskoon? Asseblief. Die tension is hoog. Ek hoor Jackie is besig om naby te kan bietjie te kere te gaan. I'm done. I've had enough. You're at my side. Let the span awesome be. I really don't give a anymore. At my side, I am done. I've had enough. At my side. Jy het al seker of ek by die polisie. Sy kon ten minste net vir 'n ou bakkie gegee en as hy ook kon eet op pad huis toe.